Een van die mees belangrike gesprekke van alle tye is die gesprek wat Jesus met Nikodemus gehad het. Ek dink in hierdie gesprek van Jesus met Nikodemus vind ons een van die belangrikste beginsels van ons geloof ehm um, eh uh, een van die belangrikste pilare van geloof is natuurlik die mens se verhouding met God en ek praat sommer van alle mense van alles mense se verhouding met God. Maar voordat ons dit gaan lees, kom ons buig ons hoof toe. Hemelse Vader, ons bid dat U ons harte sal oopmaak as ons hierdie Bybelstukkie lees en dat U met ons sal praat, Here, uit hierdie stukkige gedeelte uit en dat U vir ons ehm um, vir ons aan ons harte sal raak en vir ons 'n insig sal gee. 'n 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 i-werking in, in die liefde vir ons Here. En hoe die Vader hart is. Ehm um, seën almal wat ingeskakel is. Ons loof en prys die Naam vir die grootheid en die liefde en die omgee. Amen. So vriende, kom ons kyk na 'n interessante gesprek tussen in Jesus en Nikodemus. Daar was 'n man met die naam Nikodemus. Hy het aan die party van die Fariseërs behoort en was 'n lid van die Joodse Raad. Hiernagete na Jesus toe gekom en vir hom gesê: "Rabbi, ons weet dat u 'n leermeester is wat van God afgekom het. Want niemand kan hierdie wondertekens doen wat u doen as dit nie by hom is nie, as God nie by hom is nie." Daarop sê Jesus vir hom: "Dit verseker ek jou, as iemand nie opnuut gebore word nie, kan hy dit die koninkryk van God nie sien nie." Nikodemus vra hom toe: "Hoe kan 'n mens gebore word Asse alle ou man is hy kan tog nie 'n tweede keer in sy moeder se skoot kom en gebore word nie. Jesus het geantwoord: "Dit verseker ek jou, as iemand nie uit water en gees gebore word nie, kan hy nie in die koninkryk van God kom nie. Wat uit mens gebore is, is mens, en wat uit die gees gebore is, is gees. Moenie verbaas wees dat ek vir jou gesê het. Jyle moet opnuut gebore word nie." die wind waai waar hy wil jy hoor sy geluid maar jy weet nie waar hy vandaan kom en waar hy heen gaan nie so gebeur dit met elkeen wat uit die gees gebore is nikodemus vra hom toe maar hoe is dit moontlik en Jesus antwoord hom jy is 'n bekende leermeester van Israel en jy verstaan dit nie dit verseker ek jou ons praat oor wat ons weet en ons getuig oor wat ons gesien het. En tog aanvaar julle nie ons getuienis nie. Ek het julle van die hardste dinge vertel en julle glo dit nie. Hoe sal julle glo as ek vir julle van die hemel se vertel? Niemand op aarde was al in die hemel nie, behalwe hy wat uit die hemel gekom het, naamlik die seun van die mens. Moses het die slang in die woestyn hoog op 'n paal gesit, so moet die seun van die mens verhoog word sodat elkeen wat in hom glo die ewige lewe kan hê. God het die wêreld so lief gehad dat hy sy enigste seun gegee het sodat die wat in hom glo nie verlore sal gaan nie, maar die ewige lewe sal hê. Vriende, 'n baie interessante ding is besig om hier te gebeur. Nikodemus hy die um geslag van die fariseërs uit uit die groep van die fariseërs um was oortuig daarvan dat jy net God se hart kan wen as jy so getrou um as wat 'n mens maar kan um en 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 so uitnemend sy wette kan onderhou en um dit gereeld kan doen en dit uh, vir altyd kan doen en kan nou daarmee um alleen as jy dit kan doen ehm um, kan jy gered word. En Epidemus was van mening dat hy dit kon regkry, dat hy in staat was daartoe en dat hy dit reeds in sy lewe gedoen het. En so was daar baie ander mense wat gedink het hulle is in staat om God se hart te wen, om ehm um, redding te ontvang of redding te verdien dan as jy uh, baie hard werk daaraan en jy's getrou. En daar is miskien uh mense daar buite wat nou na my sit en luister vandag wat nog steeds 'n bietjie daai gedagte het dat jy dink dat jy met jou uh meerdere toewyding, jou meerdere kennis. Jou um miskien is is jou aanslag so klein bietjie anders as ander Christene, miskien dink jy jou dominee of jou kerk of jou aanslag, jou jou spiritualiteit is om net so vlakkie hoor. Uh, as die ander mense sin en omdat jy daai vlak hier hoor is dink jy dat jy so uh, dalk 'n bietjie nader aan God se arts dat jy miskien uh, een van sy uh, spesiale kinders is wat uh, wat stem tog 'n bietjie bygedra het tot jou verlossing en jou redding en ehm um, dat jy dat jy eh uh, darm se so klein bietjie jouself op die skouer kant loop om te sê ek het ook 'n bietjie bygedra tot my verlossing en my redding. Ehm um, dit bestaan nie. <laughs> Daar's niks daarvan die kruis om dit dralelik uit jou kop uit dat jy iets tot jou redding bygedra het. En dis die hele eerste ding wat uh, Jesus baie direk vir Nikodemus sê. Sê luister Nikodemus, dit werk eintlik so. Ehm um, jy moet uit die gees gedoop word jy moet uit die gees gebore word. Kom's begin eerder daarmee. Jy moet uit die gees gebore word om uiteindelik die ewige lewe te te verdien. En dan skrik Nikodemus en sê maar, hoe gebeur dit? Ek kan mos nie weer gebore word nie. En uh, dan is dit asof Jesus vir hom, jy weet, so 'n bietjie uh, met hom speel en en sê, jy weet, Nikodemus, Jy hoef nie terug te gaan jy hoeg nie weer uit 'n vrou gebore word jy, dis nie disie waaroor Jesus eintlik praat nie Jesus praat oor 'n geestelike geboorte waar kom die geestelike geboorte vandaan kom van God af ehm um, jy moet uit God gebore word uit die gees gebore word en natuurlik vriende die groot vraag is het jy enige bydra gelewer het jy enige beheer gehad oor jou eie geboorte natuurlik nie Grie, ge, jy het geen beheer gehad oor jou eie geboorte nie. En dis dieselfde met die wedergeboorte. Jy het geen beheer oor jou wedergeboorte. Niks nie. Dit is iets wat God doen. God wederbaar jou. God laat jou weergebore word. En jy het geen beheer daaroor nie. Jy jy, jy kan jy, jy, jy kan jy kan geen invloed daarop uitoefen nie. Jy kan geen bydrae lewer daartoe nie. Ehm um, dis vir kom ons kyk bietjie kyk net na die sterre kyk net bietjie 'n slag na die sterre en as jy na die sterre kyk vra vir jouself kan ons iets aan die sterre doen die enige beheer oor die sterre natuurlik het ons nie. Ons het beheer oor goed op aarde want God het dit vir ons toegelaat. Hy het gesê daar's die aarde, beheer dit, maak dit bewoonbaar en bewerkbaar en 'n manie buite is besig om sy land mooi skoon te maak. Hy sny die bome af en hy hy hy, hy maak bietjie mooi skoon en so aan. Dit kan hy doen. Jy het beheer daaroor. Maar jy het weer oor verder eintlik basis niks nie. Jy het nie beheer oor die heel aarde nie. Jy nie beheer eers oor die wind nie. Niemand kan wind maak nie. Jy het ook nie beheer oor jou wedergeboorte nie. Kan jouself nie red nie. Ongelukkig nie. Jammer om vir jou dit te sê, jy kan jouself nie red nie. God red ons, wederbaar ons, maak ons nuut, skenk ons geloof, skenk ons toewyding. Dis 'n dis alles van God af en absoluut niks van ons kant af nie. En dis interessant tog dat dit nie so nuut is nie, vriende. Isegiel het die beginsel al duidelik gestel. Kom ons kyk nou na Isegiel 36 vers 26. Ek sal julle 'n nuwe hart en 'n nuwe gees gee. Ek sal die kliphart uit julle liggaam uithaal en julle hart van vleis gee. Ek sal my gees in julle gee en ek sal maak dat julle volgens my voorskrifte leef, leef en my bepalinge gehoorsaam en nakom. Die die begrip bestaan al eeue lank. Dit bestaan al in in baie duidelik in Judaïsme dat God die mens verander. Die mens het nie beheer daaroor nie. Dis hoekom die Here Jesus van Nikodemus sê: Jy's 'n leermeester van Israel, jy verstaan dit goed nie. Die begrip kom baie lankal. Jy behoort te verstaan dat God 'n mens verander en 'n mens kan dit nie self doen nie. Dan gebruik Jesus die voorbeeld van die slang in die woestyn en die slang in die woestyn storie het my altyd getref dat die Israeliete kom toe op 'n klonk slange af wat hulle pik en hoe word hulle nou gesond? Um Moses maak 'n beeld van 'n slang, sit dit op 'n paal en hulle moet daarna kyk. In die beginstase was weer eens hulle het geen bydra nie. Daar's nie hulle kry nie slangserum nie. Hulle gaan nie dokter toe nie. Hulle maak nie die seerplek vas nie. Hulle drink nie medisyne nie. Absoluut geen beheer oor nie. Al wat hulle kan doen, kan net kyk na die slang wat op 'n paal is. Dit maak hulle gesond. Vriende, dit is die staat van ons as gelowiges. Ons word gered net deur God se genade geen bydrae van ons kan ons kan niks doen. Al wat jy kan doen is jy kan vra, Here, wie is my verlosser? woon in my hart. Wie is my sondaar genadig? Sal. Jy hoef nie eers so 'n mooi gebed te doen. Jy kan nie eers so 'n mooi gebed doen nie die die die, die, die ou in die, die kruis het ook maar net gevra die jou langs Jesus is maar net wees my genadig eintlik al wat ons uit al kan doen en dan kom die Here en hy red jou en hy wederbaar jou en hy maak jou 'n nuwe mens en hy gee jou 'n nuwe hart en hy gee 'n nuwe gees. Hoe kom doen hy dit? Want hy die wêreld so lief gehad. God het die wêreld so lief gehad het hy sy seun gegee. En sy seun is die een wat alles vir ons bewerk. Jesus Christus wat gesterf het aan die kruis het dit alles vir my en jou bewerk. En ons kan absoluut niks daaraan doen nie. En ons het geen beheer daoor nie. Hoekom werk dit so? God het in sy wysheid so besluit. God het in sy wysheid besluit. Hy roep mense en hy eh uh, verander mense. En dit dit ons kan verder nie verder nie daaroor redeneer nie. Ons kan verder nie daar redeneer nie. Die feit dat jy na my geluister het vanoggend beteken dat God het jou wederbaar. Ehm God het jou 'n nuwe hart en 'n nuwe gees gegee. Anders sou jy nie na my geluister het nie. Anders sou jy nie belangstel het nie. God het jou klaar aangeraak. Wanneer dit gebeur het, weet ons nie. Baie mense sal nie weet wanneer God hulle nuut gemaak het en wanneer God hulle wederbaar het nie. Ek weet nie wanneer dit met my gebeur het nie. Party mense sal weet, sal 'n datum en 'n tyd kan onthou wat God hulle wederbaar het. Maar baie mense sal nie eers kan weet nie, soos ek sê ek weet nie. Daar baie mense daar agter wat wat wat, wat die baie mense in die wêreld wat nie aan 'n tyd kan dink wat God hulle nuut gemaak het nie, maar dit weet dat God hulle wel nuut gemaak het. Net so min invloed, vriende as wat jy kan hê op die heelal en op die sterre en op die maan net so min invloed het jy op jou eie verlossing. Al wat jy kan doen is net om voorlaag voor God se voete te buig en dankie te sê dat hy jou weer wederbaar het en te leef soos 'n geestelike mens wat die geestelike dinge verstaan. Kan jy jouself op die skouer klop dat jy 'n Christen is? Ja. Nee neks met geen bydrae gelewer nie. God se genade, dit is al. Prys die Here, sy genade is groot. Dankkom vir sy liefde vir jou en vir sy liefde vir die wêreld. Want dit doen hy ook met die wêreld, vriende, en dit is sy besig om te doen dat hy mense wederbaar. Oral oor die wêreld, Irak, Iran, China, Selfs mense wat die pad dalk byster geraak het in Christelike lande is hy besig om te wederbaar. Die Here is besig om te werk. Aan Hom kom al die eer toe tot aan alle ewigheid. Amen. Hemelse Vader, baie dankie Here dat U ons wederbaar en ons het geen geen bydrae wat ons kan lewer, net absoluut niks nie. Dis net U liefde vir ons wat ons nik maak. Jare in help ons om te leef soos nuwe mense, geestelike mense wat die wêreld anders sien en anders verstaan. Aan U kom die eer toe tot in alle ewigheid. Amen.